We are focused to make eye care more affordable and accessible to a larger portion of South Africa. My naam is Leo van Vuuren en ek is die stigter en eienaar van Optique Optometrists. Dink wat my die trots te maak in die besigheid is om te weet dat 'n mens 'n span van mense saam met jou op hierdie missie en visie kan vat en dat mens elkeen se werk, dit is soos 'n liggaam, almal speel verskillende rolle. Dit regtig dat 'n impak kan maak en dat hulle ook by die huis kan kom in die aand en voel dat hulle die wêreld 'n bietjie beter gemaak het elke dag.